Mann von Mann. Scheiß. Date Club 8, go about. Soos verwijt en spuit, bier is leid. Liefde knip, brieven sluit, een huis verrij. Verlei die stijl, een mijl geloop. Vrije verkoop, in hoop gegloof, vir brood gedood. Nood vir nood, oop oog geroof. Klaar afgesloof, dik slaap beloof. Ek raak verloof aan die spook van jou. Ek skryf op berge om te onthou. Hou my oog op die horizon terwijl ek bou. Plus getrou, met my plig getrou. Nie vir die sente, maar vir my mense. Van met my verse, teken ek ons prente. Engte geloop met die hoop dat ek sou wenke. Vind in die wind, wat anders dra ons wense. Jy sal nooit verstaan, wat ons moes doorgaan. Maar een man maak een plan, van ons is Khoisan. Jy sal nooit verstaan, wat ons moes doorgaan. Maar een man maak een plan, van ons is Khoisan. Soveel moontlikhede, eindlose open deure. Maar vir eeuwe staan ons buiten, ons loop en wacht te lang. Kijk terug te veel myle, die beste van die Khoisan let diep, diep geheime. Tijd om op te breek, daar let kostbare stene in die syde. Los die wat myne is, is myne, die is wel ruime. Maar ek hoop en bid, jy kan lees in die lyne. Nie vir my, nie vir die minne bevoorrechter kinders met die open breine. Ja, die dokters, die looiers, die ouwe roze leitie wat glo. Hy is nooier, sien het so. Ja, die leities met die meeste floppe is gewoonlik die leities met die koopste koppe. Focus op die positieve, net te woord. Ek glo in jou, kan een mind vernieuwe. Iemand moet verantwoordelijkheid vat, ja. Iemand moet die weg baan, iemand moet die legacy optel. Dit moet staan vir die Khoi en die San. Jy sal nooit verstaan wat ons moest doorgaan. Maar een man maak een plan, want ons is Khoisan. Jy sal nooit verstaan. Jy sal nooit verstaan. My gedagtes is die hardste, vooral as het stil is. En ek glo die raps kan jou raak as daar een wil is. In die muziekbedrijf is daar geen perfecte tyd om muziek te skryf. Want die inspiratie vir dit alles lê om elke hoek en draai. Dis waarom ek die strade kies, bra. Ek sien so baie dinge, sy sal sweer ek is een straatgids. Ek laat die straat praat, vra raad by die mense wat die val verstaan. Sy was nie daar toe my mense in gebed rondom een lichtpaal moest staan. En lyk wat gauw, maar ons is hier om te vertel wat die naam behels. En hoeveel dinge skeef geloop het is van hieraf tot ons allemaal weer saam staan. So kom ons tel op, dis onze tyd, ja dis tyd vir die Khoisan. Yeah, so kom ons tel op, die is onze tyd, ja dis tyd vir die Khoisan. Jy sal nooit verstaan wat ons moest doorgaan. Maar een man maak een plan, want ons is Khoisan. Ja, jy sal nooit verstaan. Jy sal nooit verstaan wat ons moest doorgaan. Maar een man maak een plan, want ons is Khoisan. Jy sal nooit verstaan. Jy sal nooit verstaan wat ons moest doorgaan. Maar een man maak een plan, want ons is Khoisan. Verstaan, wat ons moest doorgaan. Maar een man maak een plan, want ons is Khoisan. Jy sal nooit verstaan, ja, jy sal nooit verstaan. Jy sal nooit verstaan, want ons is Khoisan. Jy sal nooit verstaan, ja, jy sal nooit verstaan. Jy sal nooit verstaan. Khoisan, en jy is Khoisan.